Ek groet julle in die wonderlike naam van ons Here Jesus Christus. Wat 'n voorreg om so saam te wees om die naam van die Here aan te roep. Ons is nou alweer in die midde van 'n tydperk waar die kerk gesluit is. Maar ek vertrou die Here dat die boodskap wat ek vanmôre vir julle en vir my, vir ons elkeen gaan bring, 'n woord van bemoediging sal wees. En 'n woord wat jou sal vat en jou sal optel in hierdie tyd. Dat jy weet dat die Here is jou God en jou Vader. Kom ons begin deur saam te bid. Hemelse Vader, baie dankie vir die voorreg wat ons het om vanmôre so stil te word voor U. En na U toe te hardloop en te vra, Here, sal U vir ons aanraak, sal U vir ons dra, sal U vir ons elkeen 'n werklikheid wees in hierdie tyd. Ons prys U en ons loof U. En gee aan U al die eer in Jesus naam. Amen. Ek wil graag begin deur vir ons 'n gedeelte te lees uit Deuteronomium 1. En ek wil met U praat oor God se hart vir ons. God dra ons in moeilike tye. Deuteronomium 1 vanaf vers 29. Toe het ek aan julle gesê, dit is Moses wat hier praat. En hy praat met die volk en hy sê vir hulle, word nie verskrik en wees nie bevrees vir hulle nie. Die Here julle God, wat voor julle uittrek, sal vir julle stry, net soos hy voor julle oë met julle in Egipte gedoen het, en in die woestyn, waar jy gesien het, hoe die Here jou God jou gedra het, soos 'n man sy seun dra, op die hele pad wat julle getrek het, totdat julle tot by hierdie plek gekom het. Maar ondanks hierdie woord het julle nie geglo in die Here julle God nie, wat voor julle uitgetrek het op die pad om vir julle plek uit te soek, om julle laar op te slaan, snags in die vuur, om julle te laat sien op die pad waar julle langs moet trek en bedags in die wolk. Tot sover. Ek wil regtig klim lê op vers 31 vir 'n oomblik. Hy sê in die woestyn waar jy gesien het hoe die Here jou God jou gedra het soos 'n man sy seun dra op die hele pad wat jy getrek het totdat jy by hierdie plek gekom het. Die volk Israel het uit Egipte getrek en vir 40 jaar in die woestyn rondgetrek op pad na die beloofde land. En hierdie trek kon seker baie gouer plaasgevind het, maar vanweë hulle ongehoorsaamheid en hardkoppigheid het hulle in sirkels getrek totdat hulle uiteindelik gekom het by die plek waar hulle deur die Jordaan moes gaan en deur kon trek om die beloofde land in besit te neem. Miskien is hierdie ook vir ons 'n groot les en kan ons hieruit leer. Ons loop op baie keer selfs in sirkels, omdat ons ongehoorsaam is en hardkoppig is in ons eie lewens. En wanneer die volk dan by hierdie punt kom voor die beloofde land, spreek Moses die volk toe. En jy moet onthou, hy self kon nie deur die Jordaan gaan nie, want God het hom verbied weens sy oortreding teenoor God. So hierdie boodskap is uit die oog van Moses 'n geskiedkundige opsomming van dit wat gebeur het toe hulle getrek het. En in hierdie verhaal maak Moses dan aangrypende stellings wat ek graag wil gebruik ook vir ons lewens vandag. En ek wil jou bemoedig vandag. Weet u, as die Here bereid was om hierdie dinge vir sy volk te doen, hoeveel te meer vir my en jou wat vandag sy kinders is. Ek dink as ons hierdie dinge raak sien, kan ons die hart van God die Vader raak sien en besef hoeveel hy werklik vir my en vir jou omgee. En die eerste punt wat ek wil maak, wat Moses genoem het in vers 30, hy het gesê die Here julle God trek voor julle uit. Wat 'n wonderlike wete. Dink bietjie daaraan. Iemand wat vooruit trek verken die land. Hy sien al die probleme, hy sien die slaggate, hy sien die hindernisse raak
en kan dan die lei wat hom volg om weg te blijven van daar die probleme. Sien nie, dit is so belangrijk dat ons sy stem sal ken, dat ons hoor wat hy vir ons sê en hom in alles navolg. Dit is hoekom dit so belangrijk is dat ons gehoorsaam aan hom moet wees. Kan u onthou wat Samuel vir Saul gesê het? In 1 Samuel 15 vers 22, toe sê hy, daarop sê Samuel, het die Heere behaan brandoffers en slagoffers soos in gehoorzaamheid aan die stem van die Heere. Kyk, om gehoorzaam te wees is beter as slagoffers, om te luister is beter as die vet van ramme. Ek denk, dis die vaderhart van God. My kind, ek trek voor jou uit. Pas op hier, hier gaan dit moeilik gaan. Wees voorzichtig hier, my kind, dat jy nie val nie. Ek dink my kind is beter dat jy hier die route volg as die een wat jy vir jouself in gedagte het. En so trek hy voor ons uit dag vir dag. Sê Paulus nie in Romeine 8 vers 31, wat sal ons dan van hierdie dinge sê, as God vir ons is, wie kan teen ons wees? Is dit nie bemoedigend nie? Om te weet, ek aanbid een Vader God, een Abba Vader, wat voor my en jou uittrek. Dit maak dat ek een oorwinnaar in hierdie strijd kan wees, in hierdie tyd wat ons lewe. Want my Vader is aan my kant, hy trek voor my uit. Romeine 8 vers 37, maar in al hierdie dinge is ons meer as oorwinnaars, deur hom wat ons lief gehad het. Jy sien, Vader is so lief vir my en jou, dat hy bereid is om voor ons uit te trek. Ons taak is, ons moet hom onvoorwaardelik volg. Is dit nie 'n bewys wat sy hart is vir ons nie? En dan kom Moses en hy noem nog 'n ding wat eindelijk, ek wil vir jou sê, my asem wegslaan. En ek sê, Here, kan dit wees? En sy antwoord is, ja my kind, dis hoeveel ek vir julle omgee. Hoor net bykie hier, Deuteronomium 1 vers 31, en in die woestijn waar jy gesien het, hoe die Heere jou God jou gedra het, soos een man sy seun dra, op die hele pad wat jy getrek het, totdat jylle by hierdie plek gekom het. God dra vir my en jou, soos een man sy seun dra. Die vraag is, hoe dra een man sy seun? Ek dink in sy arms, teen sy bors, naby aan hom. En ons aanbid 'n Vader, wat vir my en jou in sy arms wil optel, teen sy bors kom vasdruk, naby aan hom, en so draai ons dag vir dag. Ek wil dit vir jou uitroep, hoor jy dit? Verstaan jy dit? Besef jy, ons aanbid 'n God wat ons so lief het, dat hy ons dra naby aan sy bors, naby aan sy hart. Hy wil jou koester, hy wil jou vasdruk teen hom, hy is lief vir jou. Kan ek dit so verduidelik? Jy weet, daar word vertel, dat wanneer 'n kleintjie van 'n arend groot genoeg raak, om te begin vlieg, dan word daar die kleintjie uit die nes geskop om te leer om te vlieg. En in hierdie vliegpoging misluk hy en begin hy val, want hy kom nog nie heeltemal reg nie. En dan kom die ma en vlieg onder die kleintjie in en kom en tel daar die kleintjie op tussen haar vlerke en verhoed hom dat hy val. Dis hoe God my en jou ook koester. Deuteronomium 32 vers 11 beskryf dat hy sê soos 'n arend sy nes opwek oor sy kleintjie sweef, sy vlerke uitsprei en hulle opneem, hulle dra op sy vleels. Die Heere is daar vir ons. Ons moet leer om hom te vertrou. Weet, partykeer beteken dit dat ek en jy moet waag. Ons moet ons vlerke sprei, maar hy is daar. Wanneer God ons dra, wil hy dat ek en jy hom in totaal moet vertrou. Ons moet toelaat dat hy in beheer is van ons lewens.
Hij weet wat hij doet beter als wat ik en jij weet. Hoor nog verder. Jesaja 40 vers 11 sê, hy sal sy kudde laat wei soos 'n herder. Hy sal die lammers in sy arms vergader en aan sy bors dra. Die lammer ooie sal hy saggies lei. Is daar ooit 'n plek waar jy nader aan iemand kan voel as juist om aan die bors van iemand te wees? Jy sien, wanneer jy vastgedruk word teen die bors, terwijl jy gedra word, kan jy die hartklop van daardie persoon voel en hoor. En Vader sê vir ons, my kind, dis hoekom ek jou dra. Dis hoekom ek jou in hierdie tyd, wat so onzeker is, jou dra. Ek het jou styf vas, ek hou jou styf vas, soos 'n herder 'n lam aan sy bors dra. Dis sy hart vir ons, om ons naby aan hom te koester. Die volgende logische vraag is, nou wanneer sit hy ons dan neer? En Moses het gesê, hy het julle die hele pad gedra. Nou maak Jesaja 46 vers 4 so interessante en belangrike stelling. Hy sê, tot in die ouderdom toe is ek diezelfde. Ja, tot die grysheid toe sal ek julle dra. Ek het dit gedoen, ek sal julle opneem en ek sal dra en red. So daar die optel en dra is nie net vir jou of vir my as ek en jy in die moeilikheid beland of ons moeilikheid het nie. Nee, maar dis vir my en jou vir die res van ons levens, elke dag van ons levens draai ons. Ek weet nie van jou nie, maar vir my is dit so bemoedigend om te weet dat ons aanbidde God wat bereid is om ons te dra elke dag van ons leven tot in ons ouderdom. Tot op die laatste. Hy verander nie. As hy gesê het, hy dra ons, dan doen hy dit. Sien nie sy hart vir ons? Verstaan nie hy hoe hy oor ons elkeen voel, hoe hy vir ons omgee? Dink daaraan. Ons praat van Vader God, wat bereid is om voor ons uit te trek, wat bereid is om voor ons te stry, wat bereid is om ons te dra. As jy ooit gewonder het, hoe die vaderhart van God vir jou en my is, dan som hierdie gedeelte dit op. En ek wil vir jou sê, as God 'n yskas gehad het, dan was jou foto daarop gewees. As God 'n selfoon gehad het, dan was jou foto die agtergrondfoto. As God 'n laptop gehad het, dan was jou foto sy screensaver. Voel jy nie ook spesiaal nie? Voel jy nie ook bederf nie? Wil jy nie vandag agter my aan sê, God is lief vir my? Sê dit, daar waar jy sit, daar waar jy na hierdie boodskap kyk. God is lief vir my. Kom, ons gaan nog 'n bietjie verder. Moses sê, hy trek vooruit om plek te soek om laar op te slaan. Hy soek vir ons die regte plek waar ons kan kampeer, kan oorstaan, kan verfris en kan aansterk. Maar hy is ook die een wat bepaal wanneer ons moet aanskuif. Jy weet, dit is nie altyd lekker wanneer daar verandering kom nie. Maar weet jy dat verandering is baie keer nodig om groei ook in ons lewe te bring. En hierdie is nogal 'n belangrike saak. Mense hou nie van verandering nie. En ons lewe in 'n tyd waar verandering so plaasvind, daar is so baie dinge om ons gebeur. Jy weet, ons hou van ou gewoontes en ou maniere, want verandering bring altyd onsekerheid. Waarom geestelik te groei beteken baie keer om te waag in die onbekende, om die plek op te soek waarin hy ons wil lei om weer laar te kan opslaan. Maar weet jy, wat is die wonderlike troos hiervan? Die oomblik as jy trek, is daar bedags 'n wolkkolom om jou te beskerm, en snags 'n vuurkolom. Verstaan dit, God gee om vir ons. Vader se hart is vir ons, hy wil net die beste vir ons gee.
So as ons wil hê dat God se vuur oor ons moet kom, moet ek en jy bereid wees om te verander. Ons moet sy hartklop hoor wat vir ons, wat hy vir ons sê om te doen. Dis daar by sy hartklop wat ons sy stem kan hoor. Hoor wat sê Psalm 99 vers 7. Hy sê in die wolkkolom het hy met hulle gespreek. Hulle het sy getuienis onderhou en die insettinge wat hy hulle gegee het. Dit was onder daar die wolkkolom waar God gespreek het terwyl hulle beweeg het. Dis die hart vir sy kinders. Weet ons soek sy leiding want hy gee ook om vir ons. Nehemia 9 vers 12 sê en het hulle gelei met 'n wolkkolom bedags en met 'n vuurkolom snags om die pad vir hulle te verlig waar hulle langs moes trek. Ek weet nie van u nie. Maar ek sê Here, leer my u hart. Leer my dat ek tree vir tree kan navolg op die hart, om u hart vir my te ken. En Here, as daar iets is wat in my lewe is wat verhinder dat ek Vader se hart kan hoor en ervaar, was dit weg met die bloed van Jesus Christus. Ek wil begin saamvat. Weet jy wat sê hier die hele gebeure vir my wat Moses aan die volk kom voorhou? Ek lees die woorde afhanklikheid oor alles. Vader se hart vir sy kinders, vir ons vandag, is dat ons in alles afhanklik van hom moet wees. Wat beteken dit? Ek dink afhanklikheid is om in totaal op iemand aangewese te wees. Om niks te doen sonder die persoon van wie jy afhanklik is nie en sy goedkeuring daarvoor te kry nie. Om jou volle vertroue te plaas op die een van wie jy afhanklik is. En ek glo, dis wat die Here van elkeen van ons as sy kinders vandag verwag. Dat ons nie ons eie ding sal doen om maar net te behandel as 'n goeie bruikbare gereedskapstuk, 'n stuk wat ons net in die nood kan gebruik nie. Nee. En dat ons niks sal doen of sê of by betrokke sal wees as ons nie eers met hom uitgeklaar het nie. Ons moet onthou, die Bybel leer ons uitdruklik dat God is 'n jaloerse God. Hy is jaloers op ons. En sy vaderhart is vir ons. Hy wil my en jou beskerm. Hy wil ons lei in hierdie tyd. Hy wil ons vertroetel. Maar ek en jy moet aan hom oorgee. Ons moet totaal en al afhanklik van hom wees. Jy weet, soos hy hen haar kuikens beskerm, so wil die Vader vir my en jou in hierdie tyd beskerm. Ons moet dus oorgee aan hom, dat ons kan verander en nuut kan maak en nuut kan word. Maar weet jy wat is die hartseer saak wat Moses vir die volk sê in vers 32? Hy sê maar ondanks hierdie woord, het julle nie geglo in die Here julle God nie. Ag, wil julle nie maar glo nie. En ek wil jou vandag kom bemoedig en aanmoedig, moenie hardkoppig wees nie. Kom gee oor aan Vader, hy's lief vir jou. Sy bedoeling vir jou is net die beste. Hy wil jou lei, hy wil voor jou uittrek. Hy wil vir jou stry. Hy wil jou dra soos 'n pa sy seun dra. Wil jy nie vandag uitroep en sê, Here, doen dit ook vir my in hierdie onseker tye wat ons leef. Here, kom verander, kom vernuwe my gedagtes, dat ek U kan sien en ervaar as die liefdevolle Vader wat U werklik is. Here, kom brand met U vuur al die leuns uit wat Satan oor my gelieg het. Ek wil in U arms wees. Ek wil beskerm wees. En Here, maak nie saak wat die wêreld daar buite sê nie. Maak nie saak hoe erg die siekte toestand is nie. Maak nie saak wat die inperking is nie. U is in beheer van ons lewe. Kom ons bid saam, Hemelse Vader.
dankie dat ons weet, U is die een wat ons dra, U is die een wat ons voorsien, U is die een wat vir ons onderneem. Amen. Ek wil vanmorgen vir jou sê, as jy miskien in die nood is, en jy het 'n behoefte, en jy weet nie watter kant toe nie, jy kyk om jou rond, en jy sien die negatieve nuus en al hierdie goed, hardloop na die boesem van die Vader, hardloop in die arms van die Vader, en ek sê vir jou vanmorgen, hy gaan jou vastdruk teen sy bors, sodat jy sy hartklop kan hoor. Ek daag jou uit, doen dit, in Jesus naam, amen.